Goeiemôre julle almal en welkom vanmôre hierso by Vader's Heart Digitale Kerk. En ons is net so bly julle is hier saam met ons en julle is reg om net nog 'n oggend saam met ons in God se teenwoordigheid te spandeer en net 'n awesome tyd te hê, soos wat ons net meer oor hom leer, meer oor sy woord, luister na sy stem en net bietjie saam kan fellowship as medegelowigers. So soos julle almal nog besig is om aan te sluit, kom ons sluit ons oë en kom ons gee net hierdie diens vir hom. Hemelse Vader, dankie dat ons net hierdie tyd by u voete kan neerlê. Here, en ons bid en ons vra dat u net sal kom en doen net soos wat u wil in ons harte en ons lewens vandag. Kom en Here, kom en regeer net. Here, kom en raak ons aan. Kom en ontmoet met ons vandag en kom en openbaar net u wil aan ons in hierdie diens, Here. En ons dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam. En ons almal sê amen en amen. So, soos julle nou aanlyn is, maak seker julle share hierdie video, maak seker julle klik like, maak seker julle klik hartjie of wat ook al jy wil klik, maar maak seker julle kry hierdie nuus daar buite, share hom op jou status, op jou persoonlike, jou Facebook wall, op jou WhatsApp status, waar ook al jy hom kan share, share hom, sodat ons hierdie woord van God bietjie daar buite kan kry, sodat meer mense kan inkom en deelneem aan hierdie goeie tye wat ons saam met mekaar het in God se teenwoordigheid. So met dit gesê wil ek julle gou herinner, hierdie week het ons weer ons meetings aan, ons het die 30ste Augustus het ons in Amanzimtoti het ons vir pastoor Les, en dan ook die 30ste Augustus het ons vir Dr. Arthur Prost in Melkbosstrand strand, en dan die 31ste Augustus het ons vir pastoor Les in Margate en Dr. Frost in Paul. So maak seker julle gaan op ons website www.fathersheart.co.za en gaan kyk onder die events bladsy, daar sal jy die events kry en daar kan jy registreer as jy wil deel wees van hierdie. Onthou, dis Building the Church, is die hele hart agter hierdie events wat ons hou, agter hierdie meetings. So gaan hoor wat ons passie, gaan hoor wat ons missie, gaan hoor wat ons hart met hierdie hele ding en neem deel en maak seker dat jy vind jou plek en jy kan saam met ons deel wees in hierdie groot plan wat God met ons kerk en ons gemeenskap het. Dan wil ek julle herinner, as julle nog nie het nie en jy het ook gesien daar is die Book of Revelation daar, gaan na drarthurfrost.com toe en maak seker jy kry jou kopie, daar is al 'n hele klompie mense wat hulle sin het, so maak seker, kry jou kopie en maak seker dat jy daarby uitkom, dis 'n goeie boek, dis 'n goeie samenvatting van die boek van Openbaring, so as die boek dalk nie vir jou sin maak nie, of is, klink dalk vir jou soos 'n scary boek, of het lyk dalk vir jou soos deurmekaar boek, Dr. Arthur gaan deur hierdie hele boek en hy gaan amper vers by vers deur dit en hy verduidelik dit baie duidelik en baie mooi in so 'n manier dat almal dit kan verstaan. So, gaan kry die boek en dan as die boek dalk vir jou bietjie te veel is, ons het op ons YouTube channel van Dr. Arthur Frost, het ons die hele series van Book of Revelation wat jy verniet kan gaan kyk en verniet kan gaan geniet. Maar om 'n boek te hê wat jy in jou hand het, wat jy kan highlight, wat jy kan notas maak, is altyd 'n goeie tool. En dan juffrou Lazelle, sy is besig op haar pos met die kindertjies. Hulle gaan aan met hulle Bybel in 1 jaar reeks. Ek dink as ek dit nie missing het nie, doen hulle die storie van Esther vandag. Awesome story met 'n awesome les wat jou kinders by kan leer en regtig net 'n goeie aanmoediging vir jou kinders om hulle posisie in God te vind en regtig net hulle self uit te leef in die doel wat God vir hulle het. So maak seker jou kinders gaan kyk dit en gaan geniet dit saam met haar op ons YouTube channel en dit is dit. Ek dink dis al die afkondigings. So met dit gesê, ek hoop julle is reg. Ons gaan 'n awesome tyd hê in God se teenwoordigheid. Ons gaan lekker saam praise and worship. So maak seker jy is gemaklik. Jy kan opstaan, jy kan rondspring, jy kan te kere gaan. Maak seker jy kan jou foon een kant sit dat jy deelneem in hierdie praise and worship tyd. Gees, siel en liggaam. Onthou, dis wat ons doen. Ons neem deel in praise and worship, gees, siel en liggaam want ons soek God met alles in ons. So kom ons geniet hierdie tyd saam in sy teenwoordigheid. Sing het saam. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom haal. Ek wil gereed wees as Jesus my kom haal. Ek wil gereed wees sy koninkry. Ek wil gereed wees as sy my wil gebruik. Ek wil gereed wees
om op te staan. Sy koninkryk, sy heiligheid, sy grote naam. Kom voor om my, net soos U wil. Kom reinig my in die vierhoorn van die heiligheid. Kom voor om my, net soos U wil. Want ek wil gereed wees as Jesus kom. Ek wil gereed wees vir die een wat kom. Ek wil gereed wees vir die bruidegom. Ek wil gereed wees as hy ons kom aan. Ek wil gereed wees as Jesus my kom aan. Ek wil gereed wees vir sy koninkryk. Ek wil gereed wees as hy my wil gebruik. Ek wil gereed wees om op te staan vir sy koninkryk, vir sy heiligheid, sy grote naam. Kom voor my, net soos U wil. Kom reinig my in die vierhoorn van die heiligheid. Kom voor my, net soos U wil. En ek wil gereed wees as Jesus kom. Soos U wil, kom reinig my in die vierhoorn van die heiligheid. Kom voor my, net soos U wil, want ek wil gereed wees. As Jesus kom, as Jesus kom, kom sing het saam. Ek wil gereed wees. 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 As Jesus kom. As Jesus kom. As hy sing het. Ek wil gereed wees. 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 As Jesus kom. Soos U wil, kom reinig my in die vierhoorn van die heiligheid. Kom voor my, net soos U wil, want ek wil gereed wees as Jesus kom. Kom voor my, net soos U wil. Reinig my in die vierhoorn van die heiligheid. Kom voor my, net soos U wil, want ek wil gereed wees. As Jesus kom, as Jesus kom, as Jesus kom. Grace on top of grace, more than I've asked for, more than I'm worth. Grace on top of grace. How sweet the sound, once lost, now found. Heaven came down and grace rescued me. Hallelujah, I am free from my sin and penalty. And at the cross you took my place, with your grace on top of grace. Hallelujah, I am free from my sin and penalty.
grace on top of grace. Come on. Lord, how you love me, I don't deserve. Grace on top of grace. More than I've asked for, more than I'm worth. Grace on top of grace. Hallelujah, I am free from my sin and penalty. And at the cross you took my place, with your grace on top of grace. Hallelujah, I am free from my sin and penalty. And at the cross you took my place, with your grace on top of grace. With your grace on top of grace. How sweet the sound, once lost, now found. Heaven came down, grace rescued me. How sweet the sound, once lost, now found. Heaven came down, grace rescued me. Come on. How sweet the sound, once lost, now found. Heaven came down and grace rescued me. Hallelujah, I am free from my sin and penalty. And at the cross you took my place, with your grace on top of grace. Come on, let's sing. Hallelujah, I am free from my sin and penalty. Cross you took my place, with your grace on top of grace. One last time. Hallelujah, I am free from my sin and penalty. And at the cross you took my place, with your grace on top of grace. With your grace on top of grace. With your grace on top of grace. He lived us deep. He lived us strak fast. Wij er als die ziel. He lived us wat. He lived us deep. Liefde strak ver, wij er als die ziel. In mijn hart honger en dorst na u. Die liefde is diep. Die liefde strak ver. Wij er als die ziel.
Strek ver, weier as die siel in my hart, honger en dorst na u. Oh, in my hart, honger en na u onder u waterval, diep roep na diep, mijn hart roep na u onder u waterval, diep roep na diep, mijn hart roep na u onder u waterval. Waterval, o Jesus, o my heart, roep na u. Ja, diep roep na diep, my heart roep na u. Strek ver, weier as die siel, die liefde is hoog, die liefde is diep, die liefde strek ver. Dank je, Jezus. Dank je, Heer. Dank je, Heere, dat ons net u aangesig kon soek in lof en aanbidding. En Heere, dank je dat ons weet in tye soos hierdie ontmoet u met ons. En u raak elke hart, siel en lewe aan. En Heere, dank je vir elke persoon wat net 'n ontmoeting het met u, Heere. Wat net u ervaar vandag. En dankie dat u net u self so openbaar aan ons, dat ons weet, dat ons weet, dat ons weet. U is God en u is goed. En Heere, dankie net vir tye soos hierdie, wat ons regtig net in die troonkamer kan instap en net u teenwoordigheid ervaar en by u kan wees en by u voete kan sit, op u skoot kan sit en net tyd saam met u te kan spandeer as ons Papa God. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. En ons almal sê, amen en amen.
you know, julle weet al, dit is tyd vir wat ons doen wanneer ons klaar gepraise en worship het, kom en praat ons van nog 'n ding wat ons kan doen as lof en aanbidding aan God. Soos ons laasweek gehoor het in ons teaching oor die finansies, is offerandes en tiendes 'n manier van aanbidding. So vandag wil ek bietjie fokus op 'n ander versie wat ek ontdek het in die woord. En hierdie was nogal vir my mooi toe ek het raak lees. Dis in Exodus 25 vers 2. En net om vir julle bietjie konteks te skep, dis toe hulle uit Egipte uitgekom het en hulle was in die woestyn en toe het God vir Moses gesê hulle moet 'n offerande inneem sodat hulle vir hom 'n woning, 'n tabernakel kan bou. So dit is om die tent tabernakel te gemaak het. So vir die van julle wat al die storie gaan lees het, dis 'n amazing storie, as julle dit nog nie gelees het nie, gaan lees dit. Maak seker julle begin bietjie ondersoek instel, want daar's soveel amazing dinge wat ons kan leer uit die tabernakel uit. Maar dit is nou op hierdie punt waar God het vir Moses gesê, neem 'n insameling in. En wat vir my amazing is, is hy het hierdie vir hulle gesê in Exodus 25 vers 2, Nuwe Lewende Vertaling. Sê vir die Israeliete dat elkeen wat graag wil vir my 'n offer kan bring. Sê vir die Israeliete dat elkeen wat graag wil vir my 'n offer kan bring. So sien, dis nie iets wat die Here op hulle afgedwing het nie. Hy het nie gesê, jy moet en jy sal en elke liewe een van julle moet vir my offer bring. Nee, hy het gesê, elkeen wat graag wil, kan vir my offer bring. Wat nice was, is hy het vir Moses, ek dink in een van die ander vertalings, lees jy dat, hy het gesê, moenie 'n offer wegwys nie. So, ontvang alles wat die mense inbring. So, die Here het regtig sy hart oopgemaak en gesê, wat ook al julle kan bring, as jy voel jy wil vir my bring, bring vir my. 'N Ander translation sê ook, dat hulle vir my 'n % moet bring. So, dis regtig 'n vrywillige ding wat God vir sy mense gevra het. En dis dieselfde met ons vandag. God sê, vir elkeen van ons wat graag wil, moet vir hom offer bring. Dit moet nooit 'n ding wees van jy voel geforseer of jy voel gedwing of ja, nou praat die kerk alweer van geld, hulle soek net my geld. Moet nooit so 'n ding wees nie. Dit moet jou nooit eers so laat voel nie. En weer eens, ons is nie bang om te praat oor geld nie, want ons weet wanneer ons praat oor dit en ons gee vir julle die Bybelse prinsipe en die Bybelse riglyne van finansies en van gee, van saai en maai, en ons weet dat as jy dit toepas in jou lewe, sal jy die vrugte daarvan pluk. So ons hart is nooit om oor geld te praat, want ons wil net kyk hoeveel ons kan insamel nie. Nee, ons hart is altyd, wanneer ons praat oor geld, is dit om jou te ekoop, om vir jou die tools te gee, sodat jy dit kan gebruik, sodat jy dit kan toepas in jou eie lewe en God se hand sien oor jou lewe, in jou finansies, want ons wil graag hê elkeen van God se kinders wat deel is van Vader's Heart Digitale Kerk moet finansiëel in 'n goeie plek wees waar hulle kan regtig net 'n blessing wees vir die gemeenskap om hulle, vir die kerk, vir wie ook al hulle hulp nodig het. Want dis tog wat God wil hê ons moet by uitkom, waar ons regtig 'n blessing kan wees, waar ons die instrument van blessing kan wees in mense se harte en lewens. So met dit gesê, die bank details is op die skerm. Sê vir die Israeliete, so sê vir die kerk vandag, elkeen wat graag vir God 'n offer wil bring, kan vir hom 'n offer bring. Vrygewig, vrywilliglik en met 'n blymoedige hart. En met geloof. So kom, en soos die bank details daar is, soos jy dit doen, soos jy daai EFT doen of wat, of op die website gaan as jy van buite die land af kyk en ons donate knoppie gebruik op die website, maak seker jy doen dit in geloof vandag en jy bring daai offer uit 'n blymoedige hart uit en sê, God, ek wil graag vir u hierdie offer bring. Here, dankie net vir elke saad wat gesaai word vandag, vir elke saadjie wat geplant word in geloof met 'n blymoedige hart. Here, dankie dat soos wat daai saadjies geplant word, weet ons, Here, dat dit sal gebruik word tot die uitbreiding van u koninkryk. En Here, waar dit vir dit gebruik word, weet ons, Here, dat daai saad weer 'n oes sal bring in ons lewens, Here. So dankie vir elke persoon wat gee vandag en dankie dat u regtig net soos wat hulle daai stappie van geloof vat en soos wat hulle daai saad saai, Here, dat hulle dit regtig net sal ontvang in die ander kant, Here, dat daai oes na hulle toe sal kom, dat u deure sal oopmaak wat hulle nog nooit eers aan gedink het nie. Here, dat u finansiëel net sal deurbreek in elke area van hulle lewens, Here. Daar waar hulle dalk swaar kry, waar hulle sukkel, waar hulle dalk u nodig het om in te gryp, bid ek, Here, dat hierdie saad van geloof daai sal loslaat in hulle lewens wat hulle nodig het. Here, dat dit die sleutel sal wees tot daai oorwinning. En ons dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam. En ons almal sê amen en amen. Dit is tyd vir ons boodskap. Vandag gaan ek bietjie met julle gesels oor aanhanger of volgeling. Wat is jy? Is jy 'n aanhanger of is jy 'n volgeling van Jesus Christus? Nou, net ter inleiding van my boodskap, dink ek
baie keer, en weer eens, hier is een van die boodskappe van, as die skoen jou pas, trek hom aan. So moet nou nie gaan en, oh ja, hy praat nou met my, of nee, hierdie les is vir die persoon, of vir Pietie, of Sunny, of yes, as my man het hierna kan luister, moet nie so daarna kyk. As jy kan relate met enige deel van hierdie boodskap, pas het toe op jou leven, laat het insink, en maak seker dat, soos wat het met jou praat, begin jy dan iets doen omtrend het. So, met dit gesê, ek voel persoonlik, dink ek, daar is baie van ons wat te lang tevrede is om net aanhangers te wees van Jesus. Ons is net tevrede met, jy weet, jy het jou verlossing gekry, jy het jou hart vir Jesus gegee, so jy is alright, jy het jou kaartjie na die hemel toe. En baie keer sit Christene in die bootjie waar, jy weet, solank ek gered is, solank ek okay is, solank ek na my kerk toe gaan en solank ek doen wat ek moet doen, jy weet, barely enough to get by, maar solank ek genoeg doen wat ek moet doen, is ek okay. En dit is regtig 'n selfsugtige manier van Christen wees, want daar is soveel meer vir ons in stoor in die Christelike lewe, en daar is soveel meer wat God van ons al verwag in die Christelike lewe as net dit. En dis hoekom ek dink die Here is besig om sy kerk te roer in 'n manier dat mense begin weer aan die brand word, dat mense begin weer besef, maar ek kan nie net 'n aanhanger wees nie, ek kan nie net 'n toeskouer mee wees nie, ek moet deel word, ek wil deel wees van hierdie wedloop, ek wil deel wees van hierdie wedstryd wat aangaan, ek wil nie net op die paviljoene sit en kyk hoe dit gebeur nie, ek wil deel hê in dit wat God mee besig is, want dis die amazing ding is, vir ons as Christene, gee God vir elkeen die deel, die opsie om te gaan, jy kan deel wees van my plan, my groot plan, my amazing plan om hierdie wêreld te red, jy kan deel wees daarvan, sê die Here. En dis jou keuse. Maar vir baie van ons is dit okay, as ons Christen kan klik op Facebook of ek tik hom op 'n vormpie, dan is ek alright. Solank ek iewers kan sê ek is 'n Christen, ek is 'n volger van Jesus, dan is dit okay. Dis genoeg vir my. En dis baie hartseer om daar vas te sit, want in Christus is daar 'n hele nuwe koninkryk wat vir ons wag. Daar is soveel meer as net die kruis, daar is die opstanding, wat soveel meer in stoor vir ons het, want deur die opstanding van Jesus, deur daai krag wat hom opgewek het uit die doodheid, daai gees wat hom opgewek het uit die doodheid, wat in ons is, wat in ons kom werk, is daar soveel meer vir ons. Ons is van die duisternis af in die lig ingebring, daar is 'n hele nuwe deel wat vir ons oopgebreek is, want ons is nie meer in die duister nie, ons is in die lig. So nou maar, van die ou koninkryk na die nuwe koninkryk, nou sit ons hier so, nou wat nou? Ons moet volgelinge word, ons moet disciples word, dis die volgende stap, nadat jy, weet, jou hart vir die Here gegee het, al het jy nou vir 'n rukkie terug jou hart vir hom gegee, dis tyd vir jou om 'n disciple te word, dis tyd vir jou om 'n volgeling te word, want dalk is jy in daai bootjie waar jy vir lank 'n aanhanger was, of 'n toeskouer was, dan is dit tyd vandag vir jou om die oproep op jou te aanvaar en te sê, Here, ek wil 'n volgeling word, ek wil 'n disciple wees, ek wil nie net meer 'n toeskouer wees nie. Nou, Charles Stanley het hierdie gesê, hy het gesê, elkeen wat Jesus se dood op Golgotha aanvaar, as die voldoende betaling vir sondes, sal hemel toe gaan, want dit is wat ons kry, as ons Jesus aanvaar as ons persoonlike verlosser en ons saligmaker, dan vergewe hy ons sondes en ons is in die koninkryk ingebring as sy kinders. So, dit is wat het vat om hemel toe te gaan. Nou, Charles Stanley gaan verder en hy sê, discipleskap het niks te doen met of jy hemel toe gaan of nie, maar dit het alles te doen met of jy jou ware doel in die lewe sal vind. Nou, baie keer leef ons en ons voel, dit is nou maar net nog 'n dag. Jy weet, is same thing, different day, kind of a thing. Jy weet, is daar nie meer tot die lewe nie. Baie keer voel ons leef nie ons passie uit, ons leef nie ons doel uit nie. En dit het alles te doen met disipelskap. Jy weet, ek wil definitief eendag, as ek in die hemel kom, wil ek hoor, well done, my good and faithful servant. Ek wil nie daarbo kom en gaan, en die Here gaan, ja, jy was nou maar net 'n toeskouer, so, jy weet, welkom, jy kan maar inkom. Ek wil hoor, well done, my good and faithful servant. Ek wil regtig weet, dat ek weer die dag as ek my asem uitblaas, moet ek opgebruik wees vir God se koninkryk. En dis regtig 'n keuse wat ons moet maak. Julle sien, dit het niks met jou verlossing uit te waai nie. Jou verlossing is geseël die dag as jy jou hart vir die Here gegee het. Maar, wat jy doen in jou verlossing, maak die verskil van hoe jy hierdie lewe hier uitleef, en wat se rewards jy gaan kry die dag as Jesus ons kom haal. Nou Lukas 9 vers 23 tot 24 in die Nuwe Lewende Vertaling sê vir ons die volgende. Toe het hy, Jesus, vir die skare gesê, as julle my volgelinge wil wees, moet julle eie ek prys gee.
elke dag julle kruis opneem en my volg. As julle probeer om julle lewe vir julleself te bewaar, sal julle dit verloor. Maar as julle julle lewe ter wille van my prys gee, sal julle dit juis bewaar. Nou hierso sê Jesus dat as ons regtig hom wil volg, as ons regtig ons lewe wil ontdek, ons doel wil vind in die lewe, dan moet ons ons lewe prys gee. Dan moet ons eie ek crucify, ons moet ons eie ek kruisig en ons moet ons eie ek verloor sodat ons hom kan vind. En baie keer probeer ons en daar's soveel selfhelp boeke daar buite en video's en goeie wat gaan oor self-discovery. Jy weet, ontdek jouself. En dis meer van hoe om jouself te word en hoe om die beste weergawe van jy te wees. Maar die koninkryk van God werk heeltemal anders. Die koninkryk van God sê verloor die eie ek, verloor jouself, kruisig jouself. En vind jouself in Jesus, vind jou ware doel in hom, want dis waar ons ware doel lê. En die probleem is baie keer wil ons nie daai eie ek prys gee nie. Of dit nou is van laksheid en jy's nou maar net tevrede met dit wat jy het, of dit nou apatie is en jy sit maar net agteroor en kyk maar net en dinge beweeg nie regtig jou hart nie, die wêreld daar buite beweeg nie jou hart nie, God se koninkryk, you're just apathetic to it all. Of maybe is dit leigheid. Want baie van ons is net plain lui, ons wil nie die moeite insit nie, ons wil nie die effort insit nie, want om 'n ware disipel van God te wees is moeite, dit's werk. Dis nie net, it just doesn't come automatic, dit is werk. En dan is dit die probleem, baie van ons sit in die bootjie van tevredenheid. Ons is okay daarmee, ons is tevrede met hier waar ons is, dit wat ons het, en dis nou maar okay, dis goed genoeg vir my. Weet, ons kan hierdie sinnetjie voltooi. Ek wil God volkome dien met my alles, maar. En wat is jou maar? Weet, ek wil eers hierdie TV-series klaar kyk. Ek wil eers, weet, gou klaar net hier op Instagram scroll en net vandag met almal optaai wat vir my 'n reel gestuur het. Ek wil gou al hierdie reels klaar kyk, jy weet. Of ek wil gou net iets doen, jy weet, baie keer, of ek moet werk. Ek het eers hierdie werk, ek het hierdie projek wat moet klaar. As hierdie projek klaar, Here, dan sal U, jy weet, prioriteit kry in my lewe. As ek net hier dit gedoen het of dat gedoen het, dan sal U prioriteit kry in my lewe. Jy sien, baie van ons probeer God in iewers in squeeze, maar dit werk nie so nie. Hy moet jou alles wees en alles anders moet om hom gaan as wat ons probeer hom iewers in squeeze. Jy weet, en dis hoekom God wil hê, ons moet van 'n aanhanger gaan tot 'n volger. Ons moet 'n ware disipel word van hom. Ons moet regtig deel word van God se koninkryk en nie net 'n toeskouer wees en 'n aanhanger wees nie. Nou Kolossense 1 vers 13 tot 14 in die boodskap vertaling sê vir ons hierdie: Wel, ons was eers in die donker mag van God se vyande vasgevang. God het ons egter uit hulle mag geruk. Nou staan ons onder die mag van sy seun. Dit is die seun wat hy liefhet. Hierdie seun raak ook namens ons ontslaaf van die skuld wat ons deur ons sondes op ons gelaai het. Deur sy toedoen word ons sondes vergewe. En is so amazing, Jesus het die prys vir ons betaal, sodat ons ja, verlos kan word, maar sodat ons meer as net verlos kan word, sodat ons eintlik kan gaan, yes, Jesus, omdat U so baie vir my gedoen het, wil ek doen wat ook al ek kan vir U, om regtig U koninkryk uit te brei en te doen wat U wil hê ek moet doen op hierdie aarde. Julle sien, in Christus se koninkryk is daar genoegsaamheid. Daar's altyd genoeg van alles wat jy nodig het. Daar's altyd meer as genoeg van wat jy nodig het, want God is jou voorsiener. In God se koninkryk is daar gesag, daar's autoriteit wat hy vir ons gegee het, wat hy vir ons delegeer, sodat ons kan sy doel uitlewe op hierdie aarde, sodat ons die siekes kan gesond maak, sodat ons die demone kan uitdryf, sodat ons die dooies kan opwek. Dit is wat God van ons af verwag en hy het vir ons die tools gegee om dit te kan doen. In God se koninkryk, deur die prys wat Jesus betaal het, is daar vir ons die vermoë om in oorwinning te lewe. Elke liewe dag. Ja, maar julle weet, ek het al hoeveel keer in my preke gesê dat ek glo nie vir een oomblik dat Jesus sou die stelling gemaak het dat gaan en Sondag nie meer nie, as dit nie moontlik was nie. Dit is moontlik, want hy het vir ons die krag gegee, die vermoë om in konstante oorwinning te leef, sodat ons nie hoef soos 'n rollercoaster op af. Nee, Jesus het vir ons die vermoë gegee dat wanneer ons sy doel uitlewe, wanneer ons regtig so in tune is met sy Heilige Gees, maak dit nie saak wat om jou gebeur nie, maar jy sal konstant wees, konstant in oorwinning, want jy weet waar jou oorwinning vandaan kom, jy weet waar jou krag vandaan kom, jy weet waar jou blydskap vandaan kom.
So wat moet ek doen om te gaan van 'n aanhanger na 'n disipel, van 'n aanhanger tot 'n ware volger van Jesus? Kom ek gee vir julle 'n paar punte wat julle kan toepas in julle lewens om hierdie te begin najaag. Want is nie net 'n oornagse ding nie, dis 'n daaglikse besluit wat ons moet maak. Nou een van die dinge wat ons daagliks moet besluit is om te leef en lief te hê soos burgers van die hemelse koninkryk. Nou Filippense 3 vers 20 sê vir ons die volgende in die 83 vertaling. Maar ons is burgers van die hemel, van waaraf ons ook die Here Jesus Christus as verlosser verwag. Nou een ding wat ons wel sien van al die vorige burgers van die hemelse koninkryk, as ons kyk na Petrus, Paulus en al daai ouetjies, as ons kyk na die ou manne soos Smith Wigglesworth en Kenneth Hagin en al daai mense wat al iets amazing gedoen het vir God, sal ons een ding sien wat regtig bo 'n paal, soos 'n paal bo water uitstaan, en dit is die feit dat hulle het lief gehad soos wat God lief het. Hulle het liefde geword soos wat Jesus liefde was op hierdie aarde. Julle sien, ek dink persoonlik dat die hele idee agter die boodskap van onvoorwaardelike liefde het ons dalk baie keer so 'n bietjie misgesit in die manier wat ons dinge doen en die manier wat ons dinge sê, selfs in ons eie verhoudings met ons man en ons vrou of ons boyfriend en girlfriend of ons vriende. Weet, daai verhoudings wat ons het, wat ons eintlik moet onvoorwaardelike liefde oefen sodat ons dit kan uitgee vir ons vyande ook. Jy weet, is dit 'n goeie plek om dit te oefen is in die huwelik, maar baie keer mis ons dit want ons het bietjie voorwaardes tot ons liefde. Ons het bietjie voorwaardes van as jy nie, dan sal ek nie. As jy dit, dan sal ek dit. En dis voorwaardelike liefde. En God het ons lief, maak nie saak wat nie. Sy liefde vir ons aan daai kruis het vir ons bewys vir eens en vir altyd dat sy liefde is vir ons onvoorwaardelik en genoeg. En dis hoekom ons moet leer om lief te hê soos Jesus. Want wanneer ons actually leer om lief te hê soos Jesus, sal ons begin leef soos Jesus. Weet, almal, ons dra baie keer daai what would Jesus do bandjies. Weet, if we can love like Jesus, we would live like Jesus. En dis regtig 'n punt wat ons moet maak in ons lewe is om op te staan in die oggend en te sê, Here, ek is 'n burger van U koninkryk, van die hemel. Here, wys my as 'n burger van die hemel, hoe kan ek lief hê soos wat U lief het, sodat ek U lig kan skyn in hierdie donker wêreld daar buite. Hoe kan ek lief hê soos wat U lief het, sodat ek regtig 'n verskil kan maak waar ook al ek gaan vandag, sodat die mense U lig kan sien in en deur my. Ons moet lief hê soos wat Jesus lief gehad het. En dan sal ons lewe soos wat hy gelewe het. Ons sal deur 'n ander oog na mense begin kyk. Ons sal deur 'n ander oog na dinge begin kyk. Dinge begin doen, dinge begin nader deur 'n heeltemal ander perspektief. Die tweede ding is, ons moet ons gedelegeerde gesag oefen om die koninkryk vorentoe te beweeg. Nou ek weet Dr. Arthur het, ek dink laas Sondag ook bietjie daaroor gepraat oor ons gesag, ons autoriteit en dat ons, we are kings and priests, en baie keer is dit hoekom ons nie ons gebede beantwoord nie, is omdat ons nie ons koningskap uitlewe en ons gesag begin gebruik, ons autoriteit gebruik wat God vir ons gegee het nie. Nou onthou, Jesus het toe hy die gees oor die disippels uitblaas, het hy gesê, weet, die alle autoriteit in die hemel en op aarde is aan my gegee, ek het dit. En toe sê hy vir hulle, nou hier, gaan en maak disippels van alle nasies. Nou toe hy gesê het, gaan, het hy gesê, hier, ek gee vir julle toegang tot al hierdie wat ek nou net gekry het. So Jesus gee vir ons toegang tot die dinge wat hy gedoen het, tot om beter dinge as wat hy het gedoen het te doen. Want dis wat hy gesê het, as julle sal groter dinge, beter dinge as ek doen. Dis gedelegeerde gesag. Nou ek dink ek het al in een van my preke die hele ding gebruik van 'n verkeersbeampte. As daai ou gaan stop voor 'n kar en hy wys vir hom stop, die persoon stop nie as gevolg van daai persoon wat wys stop nie. Die persoon stop van as gevolg van die krag wat agter daai persoon is. Die government wat agter daai ou staan, want as hy nie stop nie, dan kan hy toegesluit word. So hy weet hy stop want hy weet die krag wat agter hierdie ou staan, die autoriteit wat agter hierdie ou staan, kan vir hom probleme veroorsaak as hy nie luister vir dit wat hy moet doen nie. En is dieselfde met ons, die duiwel weet, as jy jou volle wapenrusting aan het en jy staan op in jou gesag soos God vir jou dit gedelegeer het en jy leef dit uit, dan weet die duiwel, hy moet submit. Hy moet hardloop. Hy weet hy het probleme as hy met jou sukkel, want hy weet, as jy in jou gesag opstaan, you are a force to be reckoned with.
In Handelinge 3 vers 6 sê vir ons hierdie in die Nuwe Lewende Vertaling. Toe sê Petrus, ek het nie geld nie, maar ek gee vir jou wat ek het. Jesus Christus van Nazareth het my gestuur. Daarom mag ek sy naam sê en vir jou sê, staan op en loop. Hoe amazing is dit? Jesus Christus van Nazareth het my gestuur. Net soos wat hy elkeen van ons gestuur het, buite in hierdie wêreld om 'n verskil te maak. En dan sê hy, daarom mag ek in sy naam sê, staan op en loop. Dis die gesag wat God vir hom gegee het. Hy leef dit uit, hy gebruik dit, hy spreek dit uit en dit gebeur. Die engele reageer en daar die genesing plaasgevind. 1 Korintiërs 4 vers 20, ek is mal oor hierdie vers. In die Contemporary Afrikaans Bible sê hy die volgende in die 23. Hy sê, want die koninkryk van God is nie in woord nie, maar in krag. Dis waar die koninkryk lê, is wanneer mense kan sien wat jy sê is wat hulle kan sien in jou lewe en die krag van God word uitgelewe. That's a whole different ball game, want dan het jy nie eers woorde baie keer nodig nie. Nou ek love net hoe die boodskap vertaling het sê, dit sê, immers, as iemand 'n kind van God is, sal 'n mens in die manier waarop hy leef, die krag van God kan sien. Dit vra baie meer as om net 'n klomp storietjies te maak. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek is moeg van Christene wat net storietjies maak en wat praat van die God van gister. Jy weet, way back in daai dae het die Here dit en dat vir my gedoen. Wat van nou? Wat het die Here laasweek vir jou gedoen? Wat het die Here gister vir jou gedoen? Wat het jy vir hom gedoen deur hierdie week? Jy sien, dis nie net storietjies nie. Ons moet daagliks moet mense die krag van God in jou lewe kan raak sien, kan beleef, kan sien, maar daar's iets anders omtrent hierdie persoon. Hy reageer nie soos 'n normale mens nie. Hy freak nie uit soos 'n normale man nie. Hy doen nie dinge net soos wat 'n normale mens. Iets is anders omtrent hierdie ou. Want hy staan in die gesag en die autoriteit wat God vir hom gegee het. God het ons geroep om deur daardie krag en gesag te lewe elke dag. Ons moet leer om dit te oefen, ons moet leer om dit te gebruik, ons moet leer om dit uit te leef en die verskil te maak wat God vir ons geroep het om te maak. Ons moet dit gebruik om die koninkryk van God uit te brei en regtig net te sien dat almal dit kan raak sien. Daar's 'n Bybelskool het die een ou vir ons gesê, healing is the dinner bell to salvation. Luister maar, healing is the dinner bell to salvation. En toe hy dit sê, toe dink ek daarin, ek soos, joh, dit maak actually sin, want dink net daaraan, as jy in 'n mall gaan stap en daar's 'n ou in 'n rolstoel en jy gaan bid vir daai ou en hy staan op, ek kan jou 'n brief gee, jy sal mense se aandag trek. En ek kan jou 'n brief gee, mense gaan na jou toe kom, daar sal dalk iemand met krikke verbyloop en hy sal kom en sê, "Jesus, ek bid vir my ook." Want sodra daai wonderwerk gebeur, trek dit mense aan, trek dit mense nader om te kan gaan en hulle oop te kan maak vir die boodskap van die evangelie. En dis hoekom ons moet leer hoe om in krag te lewe, in daai gesag en daai autoriteit, want sodra ons dit begin uitlewe, sodra mense daai krag sien, dan maak dit hulle harte oop vir dit wat jy het. Want dan besef hulle maar dit wat jy het is groter as wat in hulle lewens is. Maar as ons lyk net soos hulle, as ons klink net soos hulle, as ons reageer net soos hulle, as ons doen net soos hulle en we just plain old, dan gaan ons nie daai verskil maak nie en ons gaan nie daai opening kry sodat hulle oop kan wees vir God se evangelie nie. Die derde punt is, ons moet werk as ambassadeurs vir die wat in die wêreld verlore is. Nou 2 Korintiërs 5 vers 20 sê, ek is Christus se ambassadeur hier op aarde. Ek verteenwoordig hom op elke plek waar ek kom. God praat deur my met julle almal. Ek smeek julle in die naam van Christus, laat toe dat God die vyandskap tussen hom en julle wegvat. Aanvaar hierdie versoening as 'n geskenk uit sy hand. Nou hier is Paulus wat vir hulle sê, ek is Christus ambassadeur hier op aarde, ek verteenwoordig hom op elke plek waar ek kom. God praat deur my met julle. En dan maak hy sy smeking en hy sê, neem hom aan, laat daar versoening wees tussen julle en hom. Hy het Jesus gestuur. So, hy reik uit na verlore mense hierso, na die Korinte, hy reik uit na hulle, want hy weet, hy is God se ambassadeur. Nou, 'n ambassadeur is, volgens die woordeboek, 'n diplomatiese minister van die hoogste rang wat op 'n spesiale sending gestuur is. Het jy gehoor van die hoogste rang? Nou, God sê, ons is sy ambassadeurs. Dit beteken jy is van die hoogste rang in sy koninkryk. Leef jy as 'n ambassadeur? Kan jy daai titel regtig dra? Dra jy daai beeld van hom regtig goed?
Nog 'n beskrywing in die woordeboek, 'n diplomatisiese amptenaar van die hoogste rang wat deur een soewerein of staat na 'n ander gestuur word as sy inwonende verteenwoordiger. Ons is God se inwonende verteenwoordigers op aarde. Wanneer ons loop, loop die hemel saam met ons. Die mag van hemel is agter jou. Elke engel staan agter jou. Hulle wag vir jou om jou gesag en jou autoriteit uit te leef en om my ambassadeurrol vol te staan sodat hulle kan doen wat hulle gestuur is om te doen. Ons staan en ons verteenwoordig God ons koning. Elke liewe dag, hoe verteenwoordig jou? Wat se ambassadeur is jy vir hom? Stel jy 'n goeie voorbeeld? Want die hele rede hoekom ons of Christendom in die kerke en daai mense geken word as hypocrites and judgmental en daai en die hoekom ons sulke slegte titels het is omdat baie van die Christene voor ons en van die kerke voor ons het 'n slegte prentjie van Jesus geteken vir mense. En dis tyd vir ons om terug te kom na die oorspronklike plan van God toe waar ons regtig sy ambassadeurs kan wees en hom reg verteenwoordig op hierdie aarde, sodat mense hom kan sien vir die God wie hy is. Bill Johnson het hierdie stelling gemaak, hy het gesê, almal wil 'n koning soos Jesus hê. Come on, ons kan dit even admit, almal wil 'n koning soos Jesus hê, want hy's 'n amazing koning. Ek meen, hy het sy lewe vir ons neergelê. Nou, hoor wat sê hy verder. As ons hom goed genoeg sal verteenwoordig, sy ambassadeurs wees, dan sal hulle sy liggaam ook wil hê. Dan sal hulle wil deel word van die kerk, van sy liggaam, van sy disippels. Maar dit vat van ons af om hom goed genoeg te verteenwoordig in hierdie wêreld. Die vierde punt is, ons moet sterk staan as soldate van God se weermag. Staan sterk as 'n soldaat van God se weermag. Besef jy's in sy weermag. Ons kan nie net agteroor sit nie. Ons het 'n rol om te speel. Daar's 'n oorlog daar buite en ons is deel van daai oorlog en ons moet hom veg. Efesiërs 6 vers 10 tot 12 in die boodskap vertaling en ek's nogal baie impressed met hierdie vertaling. Ek love dit. Hy sê dit so mooi. Hy sê daar bly nog een ding oor waaroor ek met julle wil praat. As Christene moet julle in hierdie lewe sterk staan, maar julle kan dit alleen doen as julle naby aan die Here bly. Daar's die geheim. Hy is sterk en daarom kan hy julle sterk maak. Nou hoor vers 11. Laat ek die voorbeeld van soldate in 'n oorlog gebruik. Trek die klere, die wapenrusting aan wat God vir julle gegee het om mee te veg, sodat die duiwel julle nie sommer op die eerste hoek en draai met al sy slim planne oorrompel nie. Een ding moet julle weet, daar is 'n oorlog aan die gang en ons veg ook daarin. Dis nie 'n oorlog teen gewone mense nie. Ons moet teen die onsigbare geestelike magte van Satan veg. Hulle hou hulle sterk hier op aarde en doen bose dinge, maar kom eintlik van oral af. Sorg dat jy die wapens reg hou wat God vir julle gegee het, sodat wanneer die bose magte op julle toesak, julle nie 'n duim vir hulle hoef terug te tree nie. Met al sy aanvalle en dinge sal die duiwel net mooi niks aan julle kan doen nie. Julle sal die wenners wees. Hoe amazing is dit? Ons sal die wenners wees. En dis juis hoekom Paulus hierso skryf. Moenie wees op so 'n plek waar jy so naby aan God is, waar jy so sterk staan in God en sy weermag, waar jy sy wapenrusting aan het, sodat wanneer die duiwel kom en hy gooi jou 'n curveball en hy try jou sideswipe met een of ander plannetjie wat hy beraam het, wanneer dit gebeur, hoef ons nie eers 'n duim vir hom terug te staan of terug te gee nie, want ons staan sterk in God se teenwoordigheid. Ons staan sterk in sy koninkryk. Ons staan sterk in sy weermag. Jy sien, Christendom en disippelskap is nie hierdie skoon, flou, swakke val dingetjie nie. Dit is iets wat sterk is. Dit is iets wat lewe en dood kan verander. Dit is iets wat mense uit die doodheid kan opwek, wat demone kan uitdryf. Dit is iets wat siekes gesond maak. Dit is iets wat God se gawes laat vloei in sy mense. Daar's soveel meer en partykeer vat dit dat ons bietjie ons hande moet vuil kry want ons gaan actually moet werk, ons gaan iets moet doen omtrent dit. Ons gaan moet Bybel lees, ons gaan moet bid, ons gaan moet ons kan bring om 'n volledige vasstaande soldaat van Jesus te wees. So ek wil julle aanmoedig vandag, veg die goeie stryd, staan vas, bid, veg hierdie geveg en maak seker jy bring jou kant om deel te wees van God se weermag. En dan die laaste punt is hierdie, ontwikkel 'n heiligheid van hart. Nou Romeine 2 vers 29 in die boodskap vertaling sê,
'n ware Jood is iemand wie se lewe van binne af verander het. Dit is iemand wie se hart deur God besny is. Jy is nie 'n Jood bloot omdat jy die regte afkoms het nie, glad nie. Leef daarom sodat God trots sal wees op jou. Hoe amazing is dit? Dit gaan oor jou hart. En ons het laasweek juis gepraat oor die hart en oor Jonas se hart. Ons hart moet rein wees, want dit is uit jou hart uit wat die res van jou lewe sal begin saamleef en saamvolg. Kolossense 2 vers 11 in die Bybel vir almal vertaling sê, julle behoort aan Christus. Soos wanneer mense iemand besny, so het hulle hele lus om sonde te doen, heeltemal weggevat. Dit is wat die besnydenis van Christus is. Sorry, so het hy julle lus om die sonde, nie hulle nie. So het hy julle lus om die sonde te doen, heeltemal weggevat. Dit is wat die besnydenis van Christus is. Kom on, hy die lus van sonde heeltemal weggevat. God roep ons tot 'n dieper vlak van intimiteit met hom. Hy roep ons tot 'n dieper plek in sy teenwoordigheid, waar jou hart net pure word, waar jou hart skoon gewas word, waar jou hart 100% rein is, sodat dit 'n instrument in sy hand kan wees, waar sy hart jou hart word. Sodat wanneer sy hart breek, breek jou hart. Wanneer sy hart beweeg, beweeg jou hart. Wanneer sy hart uitreik, reik jou hart uit. En dis waar God ons wil hê, is waar ons hierdie reinheid van hart het, dat ons so in tune is met hom, dat ons so een is met sy hart, met hom, met sy doel, met sy passie, dat ons regtig kan hierdie verskil maak en volgers van hom wees en doen wat hy ons roep om te doen. Nou David Watson, soos ek afsluit, maak hierdie stelling en hy sê, as ons bereid was om die betekenis van ware disippelskap te leer, en werklik disippels te word, dan sou die kerk in die weste getransformeer word en die gevolglike impak op die samelewing sou verbuisterend wees. Dit sal almal wegslaan as die kerk van vandag, die Weskerk, die weste getransformeerde kerk, die kerk hierso in die weste, nie daarbo in Afrika, daar doen hulle dinge nogal ernstig. Daar is mense wat 3 dae lang stap om by 'n kerk uit te kom, wat sal oornag en sy lewe op gevaar stel, net om by 'n kerk te wees. Dit waar ons in die gemakzone van ons huis nie eers baie keer kerk toe gaan, of kerk wil kyk op die TV, of tyd saam met God wil spandeer nie. Daar is wêrelde, of nie wêrelde nie, maar daar is lande, waar mense doodgemaak word as jy hulle uitvind hulle is Christen. Waar mense vervolg word, en ons as die westerse kerk, wat hierdie goed het op 'n skinkbord. Elke dag, ons kan dit kry. Ons het meer, ons stoot soveel goed uit elke dag. Communion, 9:00 die oggend, in die aande is daar teachings. Daar is soveel goede daar buite wat jou kan laat groei, wat jou kan opsterk, wat jou kan koop om die persoon te word wat jy moet wees. Maar wat doen jy omtrent dit? Luister jy daarna? Pas jy dit toe? Doen jy jou deel om 'n werklike disipel van God te word? Die tyd het aangebreek vir die ware disipels om op te staan, vir die ware soldate om op te staan. En is regtig tyd dat ons toelaat dat God se agenda ons agenda word. Dat dit wat God wil doen in en deur ons kan ons doen, dat dit wat hy wil uitoefen op hierdie aarde, dit wat hy wil laat plaasvind op hierdie wêreld, kan gebeur, want ons het ons regte plekke ingevul, ingevat, ingeneem. So disippelskap is die uitnodiging vanoggend, om 'n volger te word vir hom. Dit is my uitnodiging, dit is jou uitnodiging, en dit is die avontuur van 'n leeftyd wat vir ons wag, want ek beloof julle, as 'n mens dit eers begin, gaan jy nie kan ophou nie. Al is dit moeilik, al is dit hard, al is dit baie keer jou knie deur bid en vas en bid en soeg en sweet en al is dit baie keer effort, maar wanneer jy dit begin uitleef, wanneer jy vir daai eerste persoon bid wat gesond word, wanneer jy vir daai eerste persoon bid wat hulle hart vir die Here gee, of vir daai eerste persoon bid wat ewe skielik in tale kan bid en gedoop word met die Heilige Gees, wanneer jy daai begin beleef soos wat God deur jou vloei en kragtig deur jou begin werk, dan sal jy sien dit is die avontuur van 'n leeftyd. Christenskap is nooit bedoel om boring te wees nie. En dit is die uitnodiging wat ek vir julle wil gee vanoggend, wat God vir jou gee vanoggend. Wat is jou antwoord? Gaan jy aanhou om 'n aanhanger te wees, om 'n toeskouer te wees, of gaan jy 'n volgeling word
en regtig jou doel inneem as 'n disipel van Jesus Christus. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, dankie dat ek hierdie woord kon deel het. En Here, dankie dat U net met ons harte kom praat, Here, en ons regtig net opnuut wakker maak vir U koninkryk, Here, en vir die plan en die doel wat U het op hierdie aarde. Here, en daar waar ons bietjie agteroor sit en partykeer bietjie lui geraak het en net toeskouers en aanhangers geword het, Here, bid ek dat U ons net sal kom convict vandag deur die Heilige Gees. Here, dat ons regtig op 'n punt sal kom vandag waar ons besef dat ons kan nie so aangaan nie. Ons kan nie langer net toeskou en aanskou wat gebeur nie. Ons moet deel wees. Ons wil deel wees van U plan. Ons wil deel wees van U groot plan op hierdie aarde, van U koninkryk. Here, ons wil deel wees van die siekes gesond maak, van die dooies opwek, van demone uitdryf. Ons wil deel wees van daai, Here. Ons wil deel wees van vir mense bid en sien hoe hulle lewens change en hoe U hulle harte verander en hoe U net kom en mense doop met die Heilige Gees. Ons wil deel wees. Ons wil nie net kyk hoe ander mense dit doen nie. Ons wil ook, Here. Here, en ek bid dat U ons harte sal aan die brand steek vir U vanmôre, Here, dat U net sal kom en ons net opnuut 'n passie en 'n honger en 'n dors gee vir U, Here, dat ons nie net meer agteroor sal sit en sê maar ek wil God dien, maar ek wil net eers hierdie doen of ek wil net eers dat doen. Nee, Here, dat ons alles by die deur uitgooi en dat ons sê U is eerste en U is alles of dis niks, Here. Dat ons daai tipe mentaliteit sal begin kry waar U ons alles word, Here, waar ons lewens om U begin bypas en toepas, Here, waar ons nie U in 'n boksie probeer druk en sê U moet by ons lewens inpas nie, maar Here, waar ons hele lewe net rearrange om U en U doel en U plan en U doel en passie vir hierdie lewe, vir hierdie aarde, Here. Here, dankie dat U net kom en net opnuut in ons sal wakker maak tot hierdie plan van U vir ons, elkeen van ons, om deel te wees van die koninkryk, om ambassadeurs te wees van die koninkryk. Here, daar waar ons dit dalk verkeerd gedoen het, of ons dit dalk nie reg gedoen het, of agteroor gesit het, en nie ons rol vol gestaan het as U ambassadeurs nie, daar waar ons dalk die verkeerde beeld geskep het van wie U is, Here, bid ek dat U ons sal kom vergewe, en ons sal help, Here, van vandag af vorentoe, om die regte beeld van Jesus te skep daar buite, om die regte beeld van Jesus uit te leef, sodat mense U krag in en deur ons kan sien en beleef. Die wêreld om ons nie meer dieselfde sal wees nie, want ons is nie meer dieselfde nie. Here, ons dankie daarvoor. Dankie net vir hierdie vernuwing, dankie vir hierdie verkwikking, dankie vir hierdie versterking wat vandag plaasvind en dat ons vandag hier kan opstaan en uitgaan en 'n verskil maak in die wêreld daar buite. En ons dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam en ons elkeen sê amen en amen. Baie dankie vir julle tyd, dankie dat julle saam geluister het, dankie dat julle die woord ingeneem het, en ek is seker dat hierdie elkeen van ons gepraat vanmôre. Nou kom ons gaan wees nie net aanhangers en toeskouers nie, kom ons gaan wees volgelinge, kom ons gaan wees disippels in hierdie week wat voorlê, kom ons gaan wees ambassadeurs wat sy lig dra daar buite, wat die voorbeeld stel van 'n amazing koning en hoe goed ons koning Jesus is, sodat almal 'n koning soos hy wil hê en deel wil word van sy liggaam. Ons het 'n werk om te doen, so kom ons gaan, ons doen dit tot die beste van ons vermoë, kom ons doen en pas toe wat ons gehoor het vanmôre. Ek sien julle weer volgende week vir nog 'n diens, nog 'n bietjie tyd in God se teenwoordigheid. Totsiens.